Sjoe, Waar gaan ons begin? wat het ons vandag aangevang? Ons gaan fucking braai, bra. Kan jy nog kos maak vir onder R200 vir 'n familie van 4? Ek hoop mens sal kan. Ook flippe net. Hierdie wat hier voor ons staan was vandag, ek dink was R180. Ja, ek dink dit was 'n klein bietjie oor 180, maar hy was onder R200 wat ek baie verbaas Hy was eintlik onder 190. Ja. So ons het gedink ons maak smash burgers vir 'n familie van 4 en hierdie lyk vir my na oor genoeg kos. Dit lyk vir my na oor genoeg. En die beste van alles is hierdie is sagte brioche buns wat jy by Checkers koop. Ja. Dis daai nuwe brand wat hulle stock. Brioche buns, hulle is bietjie duurder as jou normale buns, maar as jy 'n burger maak, kyk jy dan dit moet goeie buns wees. Kyk net, ek dink dit was R34 vir 4. En even met R34 was ons nog steeds onder die R200. Ja, so die buns is bietjie duurder. Dit was so 34 die minst, hierso het ek die dingetjie. Dit was 67. 844 gram gewees, so dit was 67 gewees. Ons het een ui gekoop wat ek dink R10 was. Ja, die rooi, die red onion. Die red onions, die chippies was, dis 4 aardappels, so medium size aardappels. Ja. En hulle was ook soos, Ek dink soos R10. ek dink hulle is ook so R10 gewees. R10 vir 4. Die kaas was ek dink 40, 50 rand. R34. Dit was vir die vol vir daai lekker blok. Okay, 34 en dan die jalapenos was 14. Ja. En dan die goedjies wat by moet kom, wat almal in die huis het, wat ons nou nie inreken by dit nie, wat hierdie is. Jy kan dit net so braai. Jy koop nie ekstra goed nie, maar as jy wil bysit, almal het 'n bottel All Gold in die huis. Ons sal so hoop. As jy nie het nie, dan eet jou burger sonder dit. Ja. Sout en peper het almal in die huis. Ja. Of julle weet SPG, so as jy nie SPG het nie, salt, pepper of enige spice wat jy op 'n Ja, up to you. op jou mince wil gooi. Ja. Wat het ons nog daar? 'n Bottle Jimmy's. Ja, wat ons ook dink almal in hulle huis het. As jy nie 'n bottle Jimmy's het nie, dan bly jy seker ergens in Europa of IJsland of Antarktika Of Groenland. of Groenland. Maar as jy nie 'n bottle Jimmy's het nie, enige barbecue sous. Ja, as jy nou wil, want dis alles net ekstra add-ons. En as jy nie dit het of nie barbecue sous het nie, you know what, fine. Ek gaan nog steeds lekker proe. En dan as jy mosterd het, hierdie is 'n bietjie van 'n game changer op 'n burger. As jy dit het, as jy dit nie het nie, is ook fine. Dis ook fyn. Wat het ons nog hier onder? Nee, gaan jy nou nog goed uitdruk hierso? Nee, ek dink dis al. Ek dink so dis hierdie ook al. vier is die extra add-ons. As jy dit het, nie, forget about it. Ja. Wag voordat jy daar begin. Kom ek gesit dit gou vir ons in die air fryer. Dan gaan jy gou aan hierso. Kry gou vir jou 'n mes. Want daai buns moet gesny word. Moet hy gesny word. Asseblief my lief. So julle weet, dis maklik om mince te deel. Ons moet nou 8 balletjies maak. So jy's nou om die helfte in die bak is nou vierkantig. So jy kan hom nou so of jy kan hom nou so, want dit gaan nou nie die saak maak nie, maar solank jy net vier ewe redige balletjies het, want as jy nou van familie van 4 is, jy wil nou nie hê Boeta moet nou 'n groot burger as sissa kry en dan is hulle nou weer vanaand huismoeles en dan moet ons nou weer hop op Spinnekop luister op repeat, want sussie is ontsteld en Okay, so jy het hulle nou begin rol. Is dit nou die size wat hulle moet wees? Is dit Ja, nou? dis nou net so. Okay. Nou, ek wil sê daai lyk so wat 150 gram. Ek weet ek is nou nie ingeboude skaal nie. Okay, so nou rol ons hulle lekker daar soos 'n ou miskryertjie, né? Ja, die miskry gaan see toe. Ja. Een is aan plat. Daar is ook nou 'n goeie band op sy tyd gewees. Waar in die dae, toe bands nog 'n ding was. Nou wat is daar deesdae? Hop op Spinnekop. Hop op Spinnekop. Maar flip, dis iets met 'n B, Bougie, Bougie, so iets is die buddy se naam. Hy's 'n kleinerige buddytjie, maar hy is nogals besig om hierdie Naam land te maak. Naam, hy is besig om hierdie land warm te sing. Okay. Ons gaan vir jou hier insit, want ek kan nou nie onthou sy naam nie. Okay, ons sal sy naam insit en dan dalk braai ons sommer saam met hom terwyl hy vir ons sing. Ja, Imagine that. 'n Sing en braai. ons gaan nou sing. Ons gaan nou sing. Right, so jy is nou klaar, kan ek daai gesommer vir jou bære. As jy hom gaan bære, ek maak soms vir die hande skoon. Ja. Weet jy wat gebeur die volgende? Vertel vir my. Wag, kom jy eens terug. Okay, ek sal terugkom. Julle kan sien ons het 'n helse kombuis hier sommer. Dit is nou ver geloop. Dis loop net uit, dan is jy weer terug. So ja, dis vier, dis nou vier, wat moet nou Hoor jy? So ja, nou is daar net een ding oor wat gedoen moet word. Twee goed. Twee goed. O, oh, Jy gaan volmaak. Ek gaan vier toe. Moet ek nou volmaak? Hoe gaan ons nou vier toe? Ja, dis ons moet braai. Nee, maar die voel vir my dit het baie vinnig gegaan. Ja, want ons braai vir R200, wat meer wil jy hê vir 'n Nee, maar hoe lank het die preparation nou gevat? Wat, 5 minute? 2 minute met 7 minute se nonsens praat. So sien, daar sien julle dit. Julle kan hierdie maak seker dan in 2 minute. Ja, sussie en boetie help om balletjies te rol vinnig vinnig. Julle eet binne 'n halfuur. Dit het nou my brein gebruik. Ek gedog ons moet nog hier kontrapsie uithaal of dit nog 'n ding aan sit, maar okay. Dan gaan skink ek vir ons doppe. Ons kry vir julle nou by die braai. Okay, so die chillietjies is al aan die gang hierso. Ja, en ek sien jy het hulle sommer opgesit voordat ek hier onder kon aankom. Maak net gesoor, daar's sous in jou gesig. O, Ek wil voel iets brand. Sien, as 'n man so braai, daar is sommer sous so onder jou oog sit. Dat ek wil sê hy brand. Die kat het nou al die souse van die tafel afgegooi. Ons moet eers gaan huis skoon maak. Ja, lyk my die kat was 'n bietjie kwaad vir ons, maar ek dink is nou tyd vir hierdie smash burgers, né? Nee? Yes. Hoe is daai pannetjies, daai pan al warm? Ja, hy was nou net hier op. O ja, hy het 'n lekker hitte, hè? So ons gaan sommer net 'n lekker Bietjie sunflower oil. Sunflower oil hier so in die pan. So eenvoudig. Vir elke smash burger gaan jy net so 'n handjievol eie Alright. so op 'n, jy deel hom so in 4 spasies, want ons gaan omtrent so 4 smash burgers in hierdie pannetjie kan druk. Wow, okay, so jy sit jou eie in en dan, oh, okay, ek En dan dink ek druk jy hom verstaan. jou burger soos bo op die eie in. Want dan is al die flavors soos lekker gecaramelized saam met die burger en saam met die flavors, en dan is die burger se sous self ook nog Oh, lekker. ingewerk en dit, glo my, dit is soos 'n Sjoe nee, dit dit klink is soos briljant. Kersfees. Kersfees op 'n Saterdagoggend. Yes, net so. Ja. Jy leer ook vinnig. Ja. Right, so is nou die moment. Sien, jy moet los hom vir eers 'n tydjie, laat hom net 'n bietjie kleur vang. Hierdie is dis so eenvoudig om te doen. My dop is alweer leeg. Jou dop lyk vir my leeg, hoor. Ons met hierdie koekaglase ons dop is so lank koud hou. Ja. Dan drink jy so vinnig. Ja, het gebeur. Maar ek dink ek gaan hulle gou 'n bietjie nader vat dat hulle kan sien wat hier aangaan, want dit lyk baie mooi. Ja, ek dink gaan maar gou die kamera gaan wys ons vir die mense. Ja, kom ons wys vir julle. I'm done with the lies, not gonna play no more. Now's the time I show you what I'm here for. No need to hide, no need to pretend. Give me this and I'll get us to the bitter end. Yeah, it's time to stand or die. Don't let the pain take control. To tell the truth, what's wrong or right. I'm ready to take my role. Let me do the talking, baby, when we're at the post. When So, smash burgertjies, dan dit kaas is lekker gesmelt, eie is gaar, buns is Jo, wys net daai toast voor. Check out daai toast. Oeh, so ons gaan vinnig wys hoe om een van hulle te maak. En dan gaan ons die chippies gaan uithaal en dan gaan ons 'n taste test doen. Ja, let's do it. So eenvoudig onderkant van hom, as jy hom nou mosterd het, hy is nogals net so hangend was jy van mosterd hou of nie. Net so vinnig 'n laagie mosterd. Okay, vir 'n lekker flavour. Vinnig gaan jy sommer ook vir jou enetjie maak. Ja, hoekom nie? En aan die bokant van die baan net 'n bietjie tomatiesous. Dis is sommer lekker eenvoudige goedjies hierop, né? Hier is wat die Die flavors is mos in die patties. So dis waar jy wil ook nie jou bun oordonder met Ja, nee, ek stem. met ander goed, hè. Okay. So daai kant. Daar is jou tomatiesous. Gaan jy 'n jalapenootjie vat? Ag, 100%. So 'n jalapenootjie, jy kan die binnegoed uithaal as jy wil, jy kan dit los. Ek gaan sommer net 'n bietjie uitkrap want hy net te sterk is. Ek weet nie hoe die level van hierdie jalapeno is nie. Maar julle enetjie is Sny sommer vir my ook of is daai net vir jou? Ag, ons kan hom sommer Ons moet sommer deel. Hy is lekker sag gekook. Jo, Jy sit hom ons maar net so op die ag, ek kom sommer hier vat. Ja, vat ons hom die hand. Ons maar net ek en jy wat eet. Ja. Gee hom. Jo. Nog meer daar. Jo, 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 jo. Maar kom ons gaan maak al vier en dan taste test. Ek stem. Sien julle nou. Smash burgers, chips, kaas, brioche buns Sjoe. onder R200. Kan jy glo hierdie kan nou 'n familie voer van 4? Easy, easy, easy. Jy kan die patties is bietjie te dik eintlik vir smash burgers. So as jy 'n familie van 5 is, koop 'n ekstra bun by, dan het jy 5 burgers. Ek stem. Baie maklik. Ek dink jy kan dit actually stretch na 6 burgers toe. Ja, Ek dink jy kan. As jy een patty opsit, dan kan jy omtrent 12 burgers maak. Ek stem. Maar dan moet jy saam. net normale buns koop, nie brioche buns nie. Ja. Right, sny daai ding. Ek So. is bitterlik honger. Ek seker ons gaan nou die hele een eet wat ons het nog nie vandag geëet nie. So Ja. kom ons sny sommer twee. Ons is ready. Kom ons go. Kyk gou. Jo, Kyk daai. juicy. Jy gat ons. Holy juices. Gat ons. Hier gaan ons. Is jy reg? Ek dink ek is Los reg. ons. Wat 'n chippie. Ag, ek gaan nou net chippie haal. Ek wil nou eers die burger haal. Dat R200 so lekker kan proe. Jo. Ek moet sê met die mosterd, ek dink die mosterd maak dit. Ek dink jy moet hierdie ding maak met mosterd. Hy breek hom net bietjie af. Jo, ek sweet sommer nou met hierdie ding. Kyk, ek weet ek is nie die beste braaier nie en ek ken baie van my vriende of baie van my vriende kan baie beter as ek braai, maar dat ek baie keer sulke goed reg kry wat ons reg kry is breek my brein. Ek dink op daai noot gaan ons sê bye. Ek sê sommer vir almal R200 om dit te gaan. Ja. Ek sê bye, ek is nou weer lus om te braai. Ons gaan nou weer braai. Kom nou hierdie episode kos gaan braai. Okay julle, ons sê bye. Ons sien julle volgende by die volgende braai. Oh, Hierdie burger wil ek geëet word nie, maar ek gaan hom saamvat. kom ons saam. Bye. Bye.